Vanmôre is ons op pad skool toe. Die kinders gaan afgelaai word en daar is die tweeetjies met hulle tasse op hulle skote, want hier is nie ander plek nie. En daar is die karavaan agter. So ons gaan met hierdie karavaan daar deur rand. What's in there? Okay. Tata. Oma. Stop. Find that thing. Bye bye seun. Mag eers. Hier groei die pad nou al. Die pad groei nou al hier 'n derde van die veld groei 'n derde van die pad toe hierso. Ja, tussen Koppies en Kroonstad. Ja, tussen Koppies en Kroonstad. Ons moes 'n ompad ry want daar was 'n groot ongeluk tussen 'n klomp trokke, so hulle het ons afgekeer op die snelweg. Nou, dis nou Maselspoort. Hier is nou allerhande baie plekke om te braai en te kuier en te speel. Dit is baie mooi. Hierdie kant is lyk my so waterkaskanades, dis 'n vlak swembadjie. Allerhande dingetjies om te doen. En hier eet ons nou lekker langs die pad. Ons is nou net so verby Koelsberg. En ons staan nou hier so by Heaven is for Miles. O nee, Heaven's Malls Hotel. En ons nou by staan. Ons die pad, lekker ou ietsie om te eet dat ek. O ja, ons is besig met ons blomme toe. In Februarie. Ons gaan nie meer blomme kyk in die blommeseisoen nie, dis te nat en koud. Ons doen dit nou gedurende die Februarie, Maart vakansie, te lekker. Die Karoo is regtig lekker nat. Ek weet nie wanneer dit gereën het, maar oral so langs die pad lê daar poeltjies water. So dit is regtig baie mooi. Okay, soos die kamertjies, daar is die ou oorspronklike plaasopstal, maar hulle het nou 'n eetkamer daar wat jy verskriklike lekker eetes by eet. Maar ons gaan nou nie. Ons eet al die hele dag, so ek wil nie nou daar eet nie. Hier staan bakkie en alles. En ons moes karavaan hier afvak, want hier is nie ander plek vir hom nie. So hy staan hier so. O, hier is 'n kleintjie wat ongelukkig is, seker doodmoeg gery. En hier staan die karavaan in die pad. Ja, dis baie mooi hier, regtig mooi, en is verskriklik baie huisietjies en kamertjies en allerlei dinge. Oral sit mense op die stoepies. Ons het blijkbaar een van die laaste huisies gekry. Die karavaan staan oop want hy moet bietjie lig en koel kry. So ek gaan nou op my bed lê en my boek lees. Heerlik. Nou ja, toe. Julle moet 'n lekker aand hê en sê groete vir al my kinders. En soet wees. Okay. O, en hier is ons kamertjie, net so. Oulik. So 'n soort van, wel, is self catering. Ons ry nou hier op die R63 wat ons nog nooit gery het nie. Dit is 'n paadjie hier. Ons het van Drie Susters af so 'n bietjie teruggery op die pad Richmond se kant toe. En nou ry ons hier tussen die berge deur. O, daar is 'n lekker baan in die pad. En dit is verskriklik mooi. Dit is groen en dit lyk sommer heeltemal anders hierdie kant toe. En die veld is baie mooi. Hulle het blijkbaar reën gehad en so aan. So ja, dis net regtig 'n mooi pad. Hier is hulle lyk my besig om te werk. Ons is nou pad Graafrenet toe hier tussen die berge deur. Okay. En dan daarvan af sal ons maar sien hoeveel waar verder. Hierdie is nou Mariesburg. Nie Mariesburg nie, Mariesburg. En dis hier naby Aberdeen, is hier so regs uit in die berge in. So ja, heeltemal 'n nuwe plekkie vir ons. Daar is die mooi klipkerk. Alles is op die foon. Ek het alles. Valentynsdag. Ah. Valentynsdag hierso. Ons het nou baie lekker geslaap hier by staanplek nommer 4 in die Camdeboo Nasionale Park. Nog een wat ons op ons lysie kan afmerk. En ons is nou hier op pad. Ja, hier gaan ons. Ons ry nou hier deur Aberdeen. Dit is op pad na Willowmore. Mooi is dit. Kombuisie. Ons 'n bietjie oopmaak. My huis is op die hoek. Kom nou daar van Willowmore se kant af. Ons stop nou hier so. Dit is 'n mooie omgewing net so buite in die dorp. Ons het eers gou so 'n bietjie ietsie eet. Ek het vir ons buns gekoop. Ons ry nou hier in Uniondale, maar hier is die mooiste plek. Hier is baie mooi reggemaak en netjies. Blomme weer. En hier is baie, baie blomme. Want dit is mos nou hoe kan ons blomme toer in Februarie. So laaitjies laagte. Oh, okay, alien clearing. I don't know what that is, maar okay. Soos die dorpie, soos The Hungry Ghost. Nou ja, hier het ons nog nooit so baie karavane gesien nie, maar dit is after all naweek. Waar staan die mense nou? Hoe weet jy wat is 'n kind? Ek dink hy begin wens daar is remote control tentpenne. Dit sou lekker gewees het, né, liefie? Huh? Remote control tentpenne. Ja. Maar dit is nou ons plek. Ons staan hier. Lekker. Die rivier se mond is nou daar na daai kant toe. Ons staan hierso. Ons het die heel laaste plek gekry wat op die see uitkyk. En dit is ons view die hele tyd. En die swembadjies is reg hier voor ons, wat wonderlik is. Dit is absoluut pragtig, beautiful. Beautiful. Kyk ons view. Daar gaan ons nou sien hoe die son ondergaan. En dan is dit vir ons baie, baie lekker. Hier baljaar die kindertjies hier onder. Hier speel hulle lekker. Ja, en daar staan ons broodjie gereed vir vanaand. En hier is ons nou maar net al die ander mense rondom ons met die koppe hier agter. Pa kry nou lekker warm. Hier is ons nou op Barrels Bay. Waar ons laas saam met die Conradies gekuier het. Maar net so omneem. Soos 'n baie nuwe plekke en nuwe uitbreiding. Toe ons hier was daai tyd was daar bo niks nie. So ja, hier is verskriklik baie, maar die pryse van die huise is maar duur, soos oral in die Kaap. Het is bietjie bewolk, maar het is nie koud nie en het reën nie, so ons is happy. En Albert hou sy mond, hy praat glad nie oor die weer nie. Okay, pa staan nou daar by die water, hoogwatermerke, Hierdie onderste ene is in 2008. Die volgende een 2017 en daai ene daarbo is September 2023 en dit was toe ons hier in die Kaap was en alles so verspoel het. En ja, ek gaan nou net terug staan dat julle sien hoe hoog is dit. Dit is regtig baie hoog. Nee, Albert, jy moet daar staan vir reference. Okay. So ja, dit was die hoogwatermerk. Dis 'n pragtige ou kerkie hier agter. Ons gaan nou binne kyk hoe lyk dit. En hier lê die een Mosselbaai, te mooi. Hier so onder is die punt. Die punt karavaanpark. Ons het hier onder so teen die see se kant gestaan vorige keer toe die episode ons so mal gemaak het. En hier staan die drie nog steeds in kuier en dis nog te lekker. Ons is hier bo by die punt, by die uitkyktoring. En die see is regtig mooi vandag. Dit is net beautiful. So baie bergies op die see vandag. Baie bergies op die see vandag. En hy en Christa ry toe daar op die plaas rond in die roos grassade. Klop toe nou die radiator. Hier is daar raak hy bakkie so warm. Toe hy my kom oplaai na uur. Sê ons het moeilikheid hierdie bakkie. Die ry net 'n entjie dan sy warm. Kan hy water agterop die bakkie, nou ry ons terug Babel toe. By Lydenburg. Laat die aan. Ons moes toe nou al in Babel kom. Dan gaan ons deur Lydenburg. En toe ons deur gaan toe kom maar so Big Six, daai tyd was daai Cortina Big Six was nou net die inter. Dis ons. Hy kom verby ons, ons kom ouens, hier is my daai ding is gepak. Vanoggend is ons hier so op Harold's Bay. Ons bietjie kon swem, is 'n pragtige dag vandag. Ons het 'n bietjie gaan kuier by Piet hulle gister en by Brenda en JJ. En nou is ons hier so by Harold's Bay. Ons gaan nou 'n bietjie swem. Hier is nog ons poggerige girls wat hier rondloop. Dit is jammer hulle het hulle klere aan. En ja, dit is baie, baie mooi. Praat, ons het hier 'n paar jaar terug toe die kinders kleiner was, saam met hulle eier cricket gespeel. Meer gefight as wat ons eintlik gejol het. Ons is ook nou vir hierdie week inwoners van hierdie pragtige plek hier by Harold's Bay. Ek hier so roomys nou hier so by Soft Surf. Hier kyk net vir ons 'n lekker roomys hier. Ons staan lekker hier nou vir so 'n paar dae, 4 dae, hier by Harold's Bay se munisipale karavaan staanplekke. Baie lekker, lekker rustig, staan so hier so teen 'n kop. Hier sit Neeltjie se lees 'n bietjie boek, te lekker. En baie bietjie vir die mense. Sy wil nie vir die mense waai, maar sy lees 'n ding oor Bobbejane. Lyk regtig baie mooi hierso. Pragtige plek. Baie leeg, maar die mense kom en gaan hierso. Victoria Bay. Klompie surfers in die water. Lekker golwe. So aan. Hallo Fee. Hallo. Hierso was so 'n kuierplekkie, maar dit lyk vir my dis heeltemal oorgebou. Na al die storms en goed van laas, toe alles hier weggespoel het. So nou is dit baie mooi. Oeh, het jy dit nou gemis? Vandag kuier ons hierso lekker by Elvis Brew se padstal, terwyl dit lyk of daar Vreeslike weer op pad is. En ek het hier so 'n koffietjie bestel en 'n paar goedjies gekoop wat oulik is. Hier is heel wat mense nogal ook hier. Hier staan ons nou rustig en lekker. Klaar kamp opgeslaan, staan hier so by Hartenbos in blok F. En sonnetjie het nou uitgekom, so dit lyk vir my dat 'n lekker dag gaan wees. En Renier hulle kom vandag so 'n bietjie vir ons hier so kuier.